Romeine 10 vers 6 tot 8. Maar die geregtigheid wat uit die geloof is, sê dit: Moenie in jou hart sê nie, wie sal in die hemel opvaar, naamlik om Christus af te bring? Of wie sal in die afgrond neerdal, naamlik om Christus uit die dode op te bring? Maar wat sê dit? Naby jou is die woord, in jou mond en in jou hart. Dit is die woord van die geloof wat ons verkondig. Die lewe wat ons van ons Vader in die hemel ontvang, is nie 'n krag wat buite ons werk nie. Die lewe wat ons Vader ons gegee het, is 'n krag wat in ons werk. Die geloofsgeregtigheid van die Vader wat in ons werk, glo ons dat dit wat in ons werk, is die lewende woord van God deur wat in ons hart en in ons mond is. Hierdie woord is die lewende Geeswoord, Jesus die Christus. Kyk om jou. Alles wat jy kan sien is eers gedink, toegespreek en geskryf en toe tot stand laat kom. Ons dink iets, dan praat en skryf ons oor dit en dan maak ons dit. Waar kom hierdie vermoë vandaan? Dit kom van ons hemelse Vader. So sien ons om ons, daar is iets binne ons. Die lewende Gees woord van God ons Vader.